Hallo en welkom hier by Farm Space. Reg saam met Marius Barkhuizen. Ons gaan nie nou praat oor die funksionaliteit van 'n bees. Ons gaan nie praat oor wat 'n bees moet wees. Ons gaan praat oor die droughtmaster en die kommersiële mark. Ons gaan praat oor bulle koop vir jou kommersiële kudde. Kom hoor wat hy te sê het. Marius, middag, hoe gaan dit? Goed om jou tenus. Goed, dankie. Marius, kom ons spring weg het af. Jy loop nou jou hele lewe deur beeste. Elke dag kom jy nog meer en meer by beeste uit. Hoe belangrik is 'n bul vir 'n kommersiële ou werklik? As ons kyk na die hele prentjie, ek gaan nou kom by al hierdie fancy versie bulle en nie goedjies. Kom ons begin net daar. Hoe belangrik is dit werklik vir jou? Tenus, 'n bul speel 'n verskriklike groot rol in 'n ou se kudde en hy dra in jaar 3 het hy tot 75% op invloed op jou kudde. So nee, 'n bul moet jy seker maak dat jy die regte bul vir die regte redes koop. Ok, jy het nou by 'n paar ons kom met die droughtmaster bulle gebruik om op te teel van 'n kudde. Daai erfdwang, daai soos van Ernest sê prepotency, is dit werklik so sterk soos die ouens spog of is dit nou maar net een van daai stories? Nee, Tinus, dis regtig die werklikheid. Ek teel baie diere in, baie beefmaster tipe beeste en nee, wat jy kan op baie kalvers sien, dat die droughtmasters het 'n verskriklike groot invloed op die diere en hy dra definitief oor wat hy is. Draai maar daai eerste geslag, kan jy nie glo hoeveel hy oordra nie. Somme in kap 1. Somme in eerste ronde. Eerste ronde. Is hulle rooi. Hulle het daai langer ore, daai tipe wat ons wil hê. Jy sien dit dadelik op daai kalvers, ja. Maar ons begin in 'n interessante plek en soos ons agterkom, ons land word elke jaar of lyk my dalk word dit 'n bietjie warmer en droër as dit voel daai op die stadium so. Definitief warmer. Ja, dis definitief warmer. Ek weet of dit droër is, maar dit's vrek warm. Dit lyk of ons voerkraalstelsel tot 'n mate op 'n stadium gaan bietjie aanpas en verander. Ons sien meer diere van die veld af geslag word. Dit is amper al vir die droughtmaster wil inpas nie. Hy is nie meer op van die pad. Vir die voerkraal is hy reg en vir die ouens van die veld te worslag is hy ook reg. Ja, definitief Tinus, en onthou wat ek vir gesê die wat se invloed 'n bul op jou het en as jy met die regte bul wat ek vir die kommersiële ou wil sê is hy moet kyk na wat se tipe diere hy het. Kyk wat het hy nodig en dan moet hy die regte bul gaan kyk wat hy daar kan wat hy kan gebruik en met die regte bul kan jy maklik 25-30 kg op jou speenkalvers bysit. So definitief die droughtmaster is bekend vir die klein kalfies wat hulle gee en dan groei hulle laat hulle paar. So dan dit is wat die voerkraal wil hê. As min rasse raai klein kalfies en dit is een van die dinge is niemand wil meer trek hier, minder mense wil horings brand en dit is goeders wat op die droughtmaster fokus. Dit maak dit beesboerdery lekkerder en makliker as jy nie daai probleme het nie. Nee, verseker Tinus, ja. Jy weet hoe gaan dit wanneer die kalf kalvers moet trek is gewoonlik op 'n Sondag aand wanneer in die winter. Ja, en wanneer jou werkers nie daar is nie, dan is dit jou probleem en ek meen dit is nie wat ou wil hê nie. Ja. Dit is nie meer wanneer dit goed gaan nie. laastens voor ek jou laat gaan, as ons praat van groei en by versiebulle en so aan. As ek dit nou vandag weer gehoor, ek glo nie daar's 'n versiebul nie. Dink jy het nie John Rafferty glo nie is nie. Dit gaan oor goeie vol medium raam bulle wat jy vandag vir jou klein kalf kan gee. Ja. Tinus, ek dink wat ou met die beginsel moet uitgaan as jy met die beste bul koop met die geld wat jy het. Verstaan jy en dan moet jy jou huiswerk gaan doen en kyk soos ek sê, gaan kyk in jou kooikere wat jy kort en dan gaan soek vir jou bul wat daar bydra sal maak aan jou. En soos ek sê, koop die beste bul met die geld wat jy kan kry. En as jy 'n goeie bul sien en jy hierdie geld koop ons sommer klaar vir volgende jaar want dan is hy weg. Jy gaan hom nie in die hande kan kry nie. So goeie bulle is baie skaars. Goeie bulle het 'n baie groot invloed op jou kudde en ou moenie speel met die bulle nie. Jy moet absoluut die beste goed in die hande kan kry wat jy jou hande mee kan opsit, ja, verseker. Marius, dankie. Waardeer jou moeite. Plesier. Kerraatjie, mens, en Marius sê hierso, soos 'n goeie vrou of 'n goeie man. As 'n goeie bulle maak skaars, maak seker jy vat die regte een. Dit kos baie duur as jy dit nie doen nie. Geen nie om batiekies nie. Bul, vrou, man, vir die dag maak sulke foute maak seer.